Goed, jy het nou klaar jou skeld gevestig en stap 1 van prysontdekking is klaar. Kopers en verkopers weet nou van mekaar en as jy 'n boer is, dan weet al die kopers wat in jou produk belangstel van jou. Die volgende stap is wanneer jy 'n spesifieke gedeelte van jou oes wil verkoop. Dan skep jy 'n lot en dan kommunikeer jy so 'n bietjie meer inligting met die mark. Ons verwys na die 5 P's en 2 Q's wat jy dan met die mark kommunikeer. Nou, daar's een van 2 paaie hoe jy 'n lot kan skep. Jy kan of dadelik begin met stap 2 deur te klik by lots. Jy kan sê create new lot en dan die kategorie kies. In hierdie geval is dit grains and oilseeds. Dan kom jy by die lot bladsy uit waar jy die 5 P's en 2 Q's moet beskryf. Ek gaan net vinnig teruggaan en vir u ook wys om nog 'n makliker manier om hoe om 'n lot te skep en om seker te maak dat jy die lot skep binne in jou bestaande skeld wat jy reeds gevestig het. So al wat jy maak, jy gaan terug na skeld te maak toe. Jy gaan kyk na jou lotte wat jy reeds geskep het en ek wil argumentsonthaalwe nou 'n spesifieke gedeelte van my witmielie-oes wat ek geplant het, wil ek verkoop. En jy kan dit enige tyd reg deur die jaar doen. So al wat jy dan maak, jy klik op create 'n lot binne-in hierdie spesifieke skeld wat reeds bestaan en onthou, juis met hierdie 7 kopers is jy reeds verbind. So wanneer jy 'n lot skep, word hierdie 7 kopers in kennis gestel dat hier's 'n nuwe lot binne 'n skeld wat hulle spesifiek in belang stel. So kom ons skep hierdie lot. Ek klik dan op create 'n lot. En ek wil iets verkoop, maar ek kan ook kies of ek dit wil privaat hou of beskikbaar maak vir die mark. Wanneer jy dit privaat sou wil hou is wanneer jy nog net eers wil kyk wat in die mark is en nie noodwendig met 'n koper wil onderhandel nie. In hierdie geval gaan ek klik op available to the market. Ek wil iets verkoop. En die lotnaam is maar bloot net jou eie administratiewe naam wat jy kies. So jy kan dit 1, 2, 3, 4, 5 doen, enigiets wat jy sal erken in jou administratiewe stelsel om na hierdie spesifieke lot toe terug te kom. Die kategorie is grains and oilseeds. Wanneer jy uit jou skeld uit 'n lot vestig, dan sal dit reeds daarin wees by die produkbeskrywing. In hierdie geval is dit witmielies. Die verpakking kan jy ook 'n keuse uitoefen, bulk of 50 kg sakke of 500 kg bulk bags of 1000 kg bulk bags. Maar meeste mielies word in Suid-Afrika bulk verkoop. Jy kan ook wat kwaliteit aanbetref, kan jy 'n keuse om te sê, right, ek het witmielies beskikbaar, WM3's of ondergraad beskikbaar, of 'n gewilde een is ook waar jy WM1's verkoop met 'n toleransie van 30 plus of minus % wat WM2's kan bevat. Maar kom ons sê argumentsonthaalwe, ek het witmielies tot my beskikking en dan by die kwantiteit aanbetref, het ek argumentsonthaalwe 250 ton witmielies wat ek wil beskikbaar stel. My unit of measure is met metrieke ton en dan baie belangrik, die Incoterme beskryf waar jy hierdie produk binne jou skeld gaan beskikbaar stel. So jy kan dit op jou plaas beskikbaar stel of by 'n silo of jy kan dit aflewer vir 'n melenaar by sy meule of dit X werke beskikbaar stel. Nou jy het 'n keuse, ek gaan vinnig gou deur al 2 opsies gaan wat boere hoofsaaklik kan gebruik. So kom ek begin by X silo opsie. Met ander woorde, jy gaan die produk ry na jou naaste silo toe. Jy gaan daai punt beskryf. So my skeld is gevestig in die Botawil omgewing, dis waar ek produseer. So my lot wat ek wil vestig is ook binne daai skeld. So ek kies Botawil silo. Botawil silo, jy kan sien daar's Senwes en Suidwes silo's by Botawil. Nou kom ons kies argumentsonthaalwe Senwes se A silo waar ek my produk belewer en dan stoor ek my delivery point. So nou is die ander P voltooi, Botawil silo en dis X silo by Botawil silo. So die volgende P is om jou periode van beskikbaarheid te beskryf. So my
produk gaan beskikbaar wees hier van middel Junie af tot argumentsodalwe hierso teen einde Julie gaan my produk beskikbaar wees. En dan interessant, kan u een van twee prysbasisse kies. Dit kan of 'n vaste prys wees en dan klik jy op die vaste prys en jy kan die vaste prys dan daar insleutel, sê maar R3.300 'n ton, of jy kan 'n basisprys onderhandel. Wanneer jy 'n basisprys onderhandel, dan moet jy uit die aard van die saak die toepaslike futures maand op Safex ook beskryf. Meeste van die kere sal dit Julie wees. So kom ons sê argumentsodalwe die prys wat u vir u geelmelies wil hê is die prysbasis is July Safex future minus R150 'n ton. En wat jy dan kan doen is om hierdie lot beskikbaar te stel. Nou voordat ek hierdie lot beskikbaar stel, wil ek net vir u daarop wys dat die betalingsterme is van so 'n aard dat u kan ook nadat u die koper ontmoet het, finaal met die koper onderhandel oor die betalingsterme. As u gemaklik is met die koper en hy stel 7 dae na lewering voor of 48 uur na lewering voor om u te betaal en u is gemaklik met die koper, is dit goed so. Maar as u nie gemaklik is met die koper nie, dan kan u natuurlik die clearing funksie van MX aktiveer sodat ons die secure betaling aan u kan doen. Ek gaan hierdie lot stoor en wanneer jy hierdie lot gestoor het, sal ons algoritme jou match met kopers wat in jou produk belangstel. Jy kan dan met elkeen van hierdie kopers onderhandel totdat jy seker is jy het 'n finale prys onderhandel met iemand wat vir jou billike prys vir jou produk betaal. En ek verduidelik volgende oor hoe hierdie onderhandelinge plaasvind.